Jan, jy sê jy's 'n Suidwester. Man, ek het 'n ding met 'n Suidwester na Namibia. Jy weet, dis mos julle nuwe naam nou daar, né? Julle koppel hom so. Nie Namibia nie, Namibia. Namibia. Dis. Is dit nou die regte uitspraak? Ja, kyk, dit kom van Namib af. Van Namib af. Nie Namib nie, Namib. Namib. Dis. Ek ken nie al die goed. Daar waar ek nou laas gewerk het voor ek afgetree het. Kom maar ookie daar uit sê. Watse werk was dit toe nog? Ek was by die beweegkrag, ek was 'n toesighouer by die beweegkrag. Nou, wat is die beweegkrag? Van ja, wat? Nee, maar dit sê ons vanself weer wat dit is, ja. Beweegkrag. Alles wat roer op die vervoerdienst. O, by die vervoerdienst? Ja. Pieter, weet, ons het nog nooit een mens van die vervoerdienst hier gehad. Mm-mm. Een treindrijver of so'n soort. Nou, ek is 44 jaar met beweegkrag te doen. Ek was 'n treindrijver, en toe het ek een toesighouer geword oor die treindrijver. Maar onder andere toe kom die ouwe nou daar van Suidwesse. En hy kom toe in die nieuwe posie daar by die waar rijtuig onderzoek is en hy is toe een voorman. Nou sê hy een nieuwe hand. Nou skakel ek om. Hy sê dit aan sy kantoorkie. Nou skakel ek om. Ek sê, wie is op die lijn? Is dit Warrington daar? Hy sê, ja meneer, is Warrington hier. Ek sê, meneer, hou net aan vir Piet Retief, asseblief. Hy sê, goed, meneer, en nou sit hy. En nou sit ek my telefoon neer, en nou gaan ek aan met my werk. Lang daarna, toe vat ek weer die telefoon. Ek sê, wie is hier op die lijn? Hy sê, meneer, het is Warrington. Ek sê, meneer, hou net een bietjie aan vir Piet Retief. Hy sê, nee, is recht, meneer. Hy sê, weer my telefoon neer, ek gaan aan met my werk. Ek vat nader aan weer die telefoon. Ek sê, wie is hier op die lijn? Hy sê, meneer, ek wacht vir Piet Retief. Ek sê, jy bly die mal in jou kop, die man is lankal dood. Maar voor hy kon praat, toe sit ek die telefoon neer. So ruk hy daarna skakelig weer, en ek vat die telefoon. Hy sê, hey, jou donder, is dit hier, jy Piet Retief?